Moenie goeie verhoudings se rol onderskat in vreugde nie. Of jy nou 'n introvert of 'n ekstrovert is, ons as mense is gevorm as 'n sosiale spesie. Dis in ons aard om interaksie met ander mense te hê, of dit nou vir korter of selfs vir langer periodes is. Dit geld natuurlik van goeie verhoudings met ander mense. Slegte of ongemaklike verhoudings met ander mense maak ons angstig, selfs depressief en eensaam. Slegte verhoudings kan ook die slegste in onsself na vore bring. Goeie verhoudings laat ons gelukkiger voel. Dit wys die navorsing uit die positiewe sielkunde ons en daar's baie studies daaroor gedoen. Dit word selfs geassosieer met beter gesondheid en met 'n langer lewe. Dis meer vervullend ook. Toe Jesus besig was met sy laaste opdragte vir sy disippels voor sy dood en hemelvaart, lê hy juis klem op goeie verhoudings. Hy praat met sy disippels hier en sê in Johannes 13 vers 34: Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê. Nou dit geld vir ons as latere volgelinge van Jesus uiteraard ook. Ons moet mekaar lief hê, soos Jesus. Dis is goeie verhoudings nie net sielkundig goed vir ons nie. Dis 'n bevel van dit en vir ons geestelike lewe. Ons moet mekaar lief hê, soos Jesus. Betekenisvolle verhoudinge met ander mense wat uitkring van uit ons nabye geliefdes tot vriende, tot 'n geloofsgemeenskap, tot 'n breër gemeenskap, watter kring jy ook al in beweeg, dit bring meer vreugde in ons lewe. Wanneer mense op een of ander manier seer het of siek is, is dit juist die tyd ook om uit te reik na 'n ander persoon. Ons is meestal geneig om terug te trek as ons siek of seer het. Maar laat die ander persoon 'n oomblik in ons lewe toe, juis omdat dit ons help met meer vreugde. Die interessante is, ons weet dat vreugde ook op cellulêre vlak al 'n impak het, deur ons immuunstelsel sterker te maak en ons te help genees. Miskien moet ons vandag juis weer hoor, dat ons nie moet wag op ander mense vir goeie verhoudings nie. Jesus gee die bevel. Jesus sê dit vir sy volgelinge. Ons is sy volgelinge. Ons moet mekaar lief hê. So stuur daar die WhatsApp, bel 'n familielid, gesels weer lekker met iemand wat jy meer naby is. Moenie goeie verhoudings onderskat nie. Dit gee vreugde. Leef geïnspireerd.